Ik ben Chantelle Lubbe. Ik is de eigenaar en fotograaf van Profession Boudoir Photography. Een make-up artist is regtig baie belangrik vir die dag van jou fotosessie. Dit gaan basies oor om jou beter te maak voel oor jouself en natuurlik ook om die beste features uit te bring. Ek is 'n passievolle fotograaf wat daarvan hou om uit my pad uit te gaan om vrouens gemaklik te maak voel en hulle te kan laat sien hoe mooi hulle werklik is. Op styl sal ek seker maak dat my kliënte baie gemaklik is met my. Ons gaan verseker van hy op die photoshoot. Ek hou van natuurlike lig want dit is 'n mooi en sagte look. Ek hou van boudoir want dit gee vir my die geleentheid om op 'n baie meer persoonlike vlak met my kliënte te kan werk en dat hulle kan sien hoe spesiaal en mooi hulle is. Wanneer 'n kliënt my kontak en 'n boudoir sessie wil boek, is daar 'n lys betrokke waar daai lys vir alles sal sê wat jy moet doen, wat jy nie moet doen nie en wat jy kan verwag op die dag van die fotosessie.